Ek het nou so gelag, né? Want ek het nou net weer eens besef hoe belangrik is spelling. 'n R in 'n woordjie kan 'n groot verskil maak. My vriendin Ola vra vir my, wat is daai ambai goed wat ek so promote? Want iemand wat sy ken, sukkel bietjie met dit en sy wil dit graag vir hulle voorstel. So ek tik toe vinnig pesto gel. So sy skryf terug, maar sy voice note my terug, maar ek het toe nie genoeg tyd om die video, om die post te edit nie, né? Maar nee, ek het nie eens agtergekom nie. Julle, ek het nou so gelag. Onthou, die R is belangrik. Dis Presto gel. Nie pesto gel nie. Okay, daai groen goed wat so lekker is en slaai en goed gaan nie werk nie. Presto gel is wat werk vir ambai. En as jy 'n bietjie van 'n vaginale infeksie het, Vermaxel. Vermaxel is die produk wat amazing werk vir vaginale infeksies, julle, okay. Of as jy miskien 'n bietjie sukkel met droogheid, maar oh, en nou so lekker gelag. Hoor, julle met 'n lekker dag en onthou beide produkte is beskikbaar by jou naaste apteek. En dit het 'n NAPPI code, so dit kan voorgeskryf word ook. Okay, bye.